Goeiemôre. Ek hoop dit gaan met jou goed op hierdie maandagmôre. Nou ons maandag word so bietjie min. So ek hoop jy's gereed vir hierdie week en dat jy regtig hierdie week met volheid sal aanpak. Jesaja 41 vers 10 praat so bietjie van 'n maandag. Ek wonder of jy dit geweet het. Want partykeer kan 'n maandag ons nogal bang maak. Partykeer kan 'n maandag ons onrustig raak. En wanneer ek so op 'n Sondagmiddag so bietjie op die bed lê, dan is ek alreeds bewus van die maandag wat kom, van sy probleme en van sy uitdagings, van dit wat vir ons wag. Maar ek lees daar in Jesaja 41 vers 10 iets oor 'n maandag. Hoor gou mooi. Hy sê: "Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek versterk jou, ook help ek jou, ondersteun ek jou met my reddende regterhand." Dit praat daarvan dat ek en jy bekommerd is, dat ons vreesbevange is en dat ons angstig rondkyk vir dit wat vir op ons wag. 'n Maandag, 'n nuwe week. Moenie bang wees nie, sê hy. Ek is by jou. Moenie angstig rondkyk nie. Sjoe, want die Here is met ons. Wanneer ons 'n nuwe week begin, en gewoonlik op 'n maandagooggend, kan ons dikwels bekommerd raak oor die verantwoordelikhede, oor die druk en die onsekerheid wat die week vir ons op inhou. Jou gedagtes kan maklik begin rondloop. Hoe gaan ek dit doen? Hoe gaan ek dit regkry? Wat gaan verkeerd loop? Wat gaan gebeur as ek dit nie kan regkry nie? Maar God se eerste woorde aan jou vandag is: moenie bang wees nie. Moenie bevrees wees nie. Nie omdat dit 'n maklike week gaan wees nie, maar omdat God alreeds daar is en sjoe, God is naby aan elkeen van my en jou. En dan sê hy so mooi dat ek en jy in hierdie week nie angstig hoef rond te kyk en dat ons vrede by ons gesteel kan word nie. Wanneer jy rondkyk na probleme, na mense se opinies en na uitdagings, tekortkominge, word jou hart vol vrees. Maar wanneer jou vertroue op die Here gerig is en jou hart vol vertroue is en nie angstig rondkyk nie, gaan hierdie week 'n besonderse week wees. Die wêreld sê, "Sjoe, kyk hoe groot is die storms." En God sê, "Kyk hoe groot is ek." God wil jou krag gee vandag. En daar in Jesaja 41 vers 10 kom die Here met drie waarborge en ek wil dit vanmôre gou vir jou los. In die eerste plek sê hy, ek versterk jou. Waar ook al jy heen gaan, waar jy swak voel, gaan die Here jou hierdie week kom aanvul. Tweede plek sê hy, ek help jou. Jy hoef nie alleen dit wat jy moet dra te dra nie. Jy hoef nie alleen te gaan waardeur jy moet gaan nie. Die Here sê, ek gaan jou help. En dan sluit hy af, hy sê, ek ondersteun jou. Ek hou jou vas, sodat jy nie val nie. Ek hou jou regop wanneer jy wil omkap, sê die Here. Ek versterk jou, ek help jou, ek ondersteun jou. Maak dit dan vandag jou begeerte om nie angstig rond te kyk nie, om nie bevrees te wees nie, maar dat jy weet dat die Here is ook met jou. Here, ek kies vandag om nie angstig rond te kyk nie. Ek kies om my oë op U te hou. Versterk my, help my, dra my en wees met my. Dis my gebed in Jesus naam. Amen.